Hoe weet ek dat dit wat ek doen in die wil van Jahweh is en dat dit reg is in Vader se oë? Hoe weet ek dit? Want die woord verklaar dat daar is 'n weg wat vir die mens reg lyk, maar die einde daarvan is die weë van die dood. Want as jy kyk na soveel dinge in hierdie wêreld, dan lyk dit goed en dit lyk reg. En ons kan nie altyd alles glo en altyd alles verstaan nie. En ons raak baie keer betrokke met dinge wat ons dink op sigself lyk dit goed. En op sigself lyk dit asof dit 'n goeie ding is. Dis dalk 'n goeie deal. Maar ons weet nie altyd wat agter dit skuil nie. Ons weet nie altyd wat dit gaan beïnvloed in ons lewe en wat se skade dit gaan rig nie. So hoe weet ek as mens dat dit wat ek doen is reg? Hoe weet ek dit? Hoe weet ek dat dit wat ek doen is aanvaarbaar vir die lewende God? Is binne die raamwerk van sy wil en is wat hy graag wil hê? Want kom ons wees eerlik. Daar's elke dag wat jy betrokke raak met dinge en jy doen dinge en jy leef jou lewe. En die woord is ook duidelik om te sê dat ken hom in al jou weë en dan maak hy jou paaie gelyk. Maar ons doen nie altyd nie. Kom wees nou eerlik. Jy doen nie altyd nie. Jy bid nie voor elke besluit wat jy neem nie. Jy bid nie en jy gaan nie na die woord toe met elke ding wat jy hanteer nie, want baie keer is jy by die werk en baie keer is daar dinge wat jy moet hanteer en jy's dalk in die publiek en jy's dalk om mense. So ons ken hom nie eintlik in al ons weë nie. So hoe weet ek dan? Wanneer ek besluite neem en wanneer ek lewe en wanneer ek funksioneer, hoe weet ek dat ek die regte besluite maak, dat ek reg doen volgens die oë van Jahweh en dat ek nie dalk my eie kop volg nie? Want ek wil gou vir jou iets lees uit die woord uit. En toe ek hierdie lees, toe prikkel dit my gedagte, want ek vra die vraag vandag: Hoe weet ek dat ek lewe binne Vader se wil? Want kyk wat sê die woord in Spreuke hoofstuk 21 vers 2. Hy sê elke weg van 'n mens is reg in sy oë. En dit bring my na elke liewe persoon wat jy gaan teekom, glo dat hy reg is. Elke liewe persoon wat jy mee te maak het, glo dat hy of sy lewe reg. En dit wat daai persoon doen is goed en dit wat daai persoon doen is reg, maar is dit werklik waar reg? En is dit die waarheid? En is dit reg in Vader se oë? Want die woord sê elke mens of elke weg van 'n mens is reg in sy oë. Want die sondaar wat lewe in ongeregtigheid en lewe soos 'n hooligan, hy dink hy's reg. Hy dink hy's okay. En die ou wat leef, wat gebore is as 'n man, wat nou ewe skielik 'n vrou wil wees en aantrek soos 'n vrou en wil geïdentifiseer word as 'n vrou, daai persoon glo dat hy is reg. So hoe weet ek en jy as mens dat ek wandel reg in die oë van Jahweh? Want kyk wat sê die woord verder. Hy sê elke weg van 'n mens is reg in sy oë, maar Jahweh toets die harte. En hier kom die belangrike ding. Jahweh toets die hart. En ek en jy moet toelaat dat Vader nou natuurlik die hart kom toets. Want in Spreuke, ag ekskuus, Psalm 139. Psalm 139, die laaste gedeelte, kom skryf die psalmdigter en hy sê iets amazings. En hy sê in vers 23 en 24 en hy sê: "Deurgrond my, o Elohim, en ken my hart." So Salomo skryf in Spreuke, hy sê dat Jahweh toets die hart. Jahweh is bewus van die hart. So ons dink ons doen dinge wat reg is, maar is reg in ons oë. Dis reg in my denkwyse. En nou gaan die woord verder. Hy sê: "Deurgrond my, o Elohim, en ken my hart, toets my en ken my gedagtes en kyk of daar by my 'n weg is van smart en lei my op die ewige weg." So ek en jy moet toelaat dat Vader ons lei. Dat Vader ons voetstappe rig op die regte pad. Want ek vra die vraag, hoe weet ek dat Dit wat ek doen reg is? Is eintlik baie eenvoudig. Wanneer dit alles staaf aan die hand van God se woord. Wanneer ek in die wil van Vader funksioneer, wanneer ek wandel ooreenkomstig sy woord. Wanneer ek dit begin uitleef wat die woord vir my kom sê. Wanneer ek binne die raamwerk van God se woord funksioneer, dan weet ek, ek doen sy wil, ek doen wat reg is in sy oë en ek behaag hom. En as ek toelaat dat Yahweh my kom toets, my hart toets, my kom ondersoek, my gedagtes kom toets, my kom deurgrond en kom kyk of ek op die regte weg is, dan glo ek en ek vertrou dat Vader my sal lei op die ewige weg. Dat hy my sal wegvat van die pad wat vir my as mens reg lyk en wat die einde van die dood is of die weë van die dood is, dat hy my sal bring en my lewe sal rigting gee, dat ek sal wandel in die weë van Yahweh ons Elohim. So hierdie is 'n baie belangrike aspek wat ek vandag met jou gedeel het. En ek glo en vertrou dat jy jouself vandag die vraag sal afvra, maar doen ek reg? En is dit dalk net reg in my oë, of is dit wat ek doen die waarheid? En is dit wat ek doen volgens die woord van God? Of handel ek volgens my eie handeling? Doen ek volgens wat mense graag wil hê ek moet doen? Of doen ek dit wat Vader wil hê ek moet doen en is ek besig om hom te behaag in alle aspekte van my lewe? So mense, dankie dat jy vandag ingeskakel is. Ek eer Abba vir jou deelname by hierdie bediening. So mag jy geseënd wees en mag jy jou Dinsdag geniet. Van my kant af, Rian Abri, wees geseënd. Tot volgende keer. Shalom.